Goeiemiddag, goeiemiddag. Ons is 'n bietjie laat vandag, bietjie laat vandag. Maar vandag is ek so bietjie under the weather, maar dit sê nie ek is nie dankbaar nie. Dit sê nie dat ek is nie bly in hierdie nuwe dag nie. Dit sê nie dat ek nie bly is om weer 'n nuwe dag te kan aanskou, om weer omring te wees met my gesin en familie. En niemand het vandag of vandag even 'n boodskap gestuur om te sê, kyk, die ene siek, daai ene is dood, die is daai. So almal in my binnekring is nog veilig in Jesus hande, man. En so ook my vriende en so, want soos ek sê, ek het van niemand het ek 'n slegte tyding ontvang nie. En daarom is ons vir die Here so dankbaar. En en dit maak nie saak hoe die liggaam voel nie, maar ons is deur en deur, ten alle tye is ons bly in die Here. En vanmôre wil ek net vir u sê dat ons moet op 'n punt kom wat ons 'n bietjie laat gaan, man. Ons moet 'n bietjie rus, ons moet 'n bietjie net 'n bietjie aflei, verstaan? En baie keer dan kan ek nie by u aflei nie, u kan nie by my kom aflei nie, want wie sê nie vir u dat ek gaan met u laste en bekommernisse gaan ek straat op en straat afloopie, maar ons kan ten alle tye kan ons dinge na die Here toe bring, man. Ons kan na hom toe gaan en vir hom sê, kyk, die ding pla my, man. Ek het die ding het ek gedoen en ek kan nie dit vir niemand sê nie, maar ek kan die ding kan ek net vir u kom sê, man. En daarom as ek vanmôre hierso net om vir u te sê, kom ons lei 'n bietjie af, man. Kom ons haal 'n bietjie die goed van ons skouers af, man. Die goed raak swaar en het druk jou af, dat maak jou gesin ook sommer deel mekaar, want as een in die huis se moed nie reg is, dan is almal maar so bietjie sien, maar as 'n ma nie daar is, as 'n gemoed deel mekaar is, dan is die hele huis deel mekaar. Maar as een iemand in die huis se gemoed nie lekker is, dit raak almal. So kom ons lei 'n bietjie af, man. Ons praat 'n bietjie, ons maak 'n bietjie oop, man. En die Skrif sê hierso in Matteus 11 vanaf vers 25, hy sê, in daardie tyd het Jesus gespreek en gesê, ek loof u Vader, Here van die hemel en die aarde, dat u hierdie dinge verberg het en vir wyse en verstandige mense en dit aan kindertjies geopenbaar het. Hy sê so, dankie dat jy nie die goed aan groot mense, wyse mense, slim mense geopenbaar het, maar dit wel aan kinders geopenbaar het. Baie keer dan kyk ons na ons kinders en ons kyk hoe ons kinders met mense in ons binnekring, met mense oor die algemeen, hoe hulle hanteer, en dan kan jy sê, kyk hier so, nee, maar my kinders is so raai die so, ek is ook al raai die so, verstaan jy? En ja, Vader, want so was dit u welbehaag. Alles is aan my oog gegee deur my Vader en niemand ken die Seun nie behalwe die Vader. Ook ken niemand die Vader nie behalwe die Seun, en elkeen aan wie die Seun dit wil openbaar. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, man. Kom na my toe, almal wat bemoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. So vanmôre wil ek net vir julle sê, kom, man. Die skrif openbaar sê, kom bring julle goed na my toe, man. Ek gaan dit vir julle lig maak, man. Ek gaan hy swaar dinge van julle gaan ek vat en dit op my sit, en my ligte goed gaan ek op julle sit, man. Verstaan jy? So kom ons vat vers 28, en die skrif sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele. Hoor wat sê die Vader, hy sê, bring julle goed na my toe, man. Neem myne op julle, ek is sagmoedig, man, ha? En ek is nederig, ha? En ek sal vir julle rus gee, man, rus vir julle siele gee, want hy sê, my juk is sag en my las is lig. So hoekom, hy sê dan, bring joune na my toe, en ek vat joune. Verstaan jy? Ek vat joune, jy vat myne, myne is lig. En want die vreugde van die Here, man, ha? Dat ons put ons krag dan daaruit, man. So dit wil sê, hy sê vir ons, kom net vanmôre, kom laai af, man. Kom laai af, laat jy kan ligter raak, man. Laai af, laat jy weer jou huppel en jou stap kan het, man. Kom net na my toe, man. Bring hierdie goede na my toe, ha? Baie keer wil ons week in, maand in, jaar in, jaar uit, wil ons sit met probleme, ons wil het self probeer uitvinde.
Ek voel skuldig want ek het die diebrade het ek daai dag toe ek kon het ek hom gejaapie man. Ek loop die hele tyd met daai goeie man. Verstaan nie? Ek voel skuldig want na ander dag het ek die daai en daai of iemand het daai aan my gedoen man. Daai laste dra ek op my man. Gaan hy persoon toe sê vir hom kyk hier so man. Ek het die ding aan jou gedoen man. Verstaan jy? En kom ons praat hierdie saak uit man. Of gaan na iemand toe sê kyk ek vra verskoning man. Verstaan jy? Of kyk jy praat ek verstaan die ding wat jy aan my gedoen het, ek verstaan het, maar ook ek haal het van my af man. As jy verder daarmee wil deel is op jou, maar ek gaan die Here se juk vat man. En ek gaan rus vir my siel by hom kry man. So vanmôre kom ek in u as in die agtermiddag al kom ek in u kom net na die Here toe man ons sê vir hom alles man ons gee vir hom alles hy weet anyway alles hy wil net hê ek en u moet kom na hom toe en dit vir hom kom neer lê sodat hy die goeie van ons af kan wegvat man hè so vanmiddag wil ek net vir u sê man neem jou goed na die Here toe man. Neem jou goede na die Here toe, hy maak die skouers lig man. Van hierdie siek liggaam wat so lekker voel, sê vir hom, Here, ek voel lekker nie man. Soort hierdie dinge van my uit man, maak my siel lig man. Al is my liggaam tot niet, maak my siel lig, want as my siel lig is, dan gaan my liggaam ook regkom. So vanmiddag moet u 'n geseënde middag hê en weet dat die Here is met u en weet dat hy sê dat ek sal julle rus. En julle sal rus vind van julle siele, as julle van my gee, ek my juk vir julle gee. Geseënde dag.